Pieter het so ruk terug deur die Samuari Reservaat saam met 'n Elvis fanatikus gery. Terug in die Ooskaap by die dorpie Stormsrivier is dit nou Paul by Jan die Rand. Kijk Jan, ek moet eerlijk wees, ek is 'n bietjie teleurgesteld dat jy my nie kom oplaai het met die Elvis pak en 'n Cadillac soos jy vir Dieter gedoen het nie, maar ek sal toegee, die Buick is baie indrukwekkend. Maar wat hom verder interessant maak, hy was die koning van Swazilandsinne gewees. Hy het so afgegaan in die hiërargie tot in die Hoenderhok stadium toe. 'N Hoenderhok? Hy het hom baie mooi gerestoreer. En wat van die Elvis pak? Jong, ons gaan hom hou vir 'n verrassing vir later. Die fokus van ons kuier is Jan se indrukwekkende versameling uit die 50 en 60er jare wat staanplek gekry het by Marilyn's Diner, 'n restaurant wat hy in 2011 begin het. Die eerste diner in Amerika dateer uit 1872, toe 'n man vanuit sy perdekar begin kos verkoop het. Ah, kyk, dis mos nou 'n integrale element van enige diner, die ou jukebox. Korrek, hoe het jy geweet? Op jou ouderdom moet ek jou geluk wens. Het daarom al gesien. Weet jy wat die Afrikaans daarvan is? Nee. Blerkas. 'N blerkas. Omdat 'n integrale deel is van 'n diner, het ek baie lank na hom gesoek. Die goed is geweldig duur, maar ek het die ene gekry baie billik in die Kaap. En werk jy nog? 100%. Wil jy ek met vir jou wys hoe werk 50 se tegnologie? Asseblief. Eerstens kyk jy wat 'n liedjie wil hê. Sê nou maar dit is disk 38 liedjie 2. Moet druk 38 enter 2 enter en dan begin hy speel. En hier begin hy. Kom. Ah, sy lekker man, lekker. Jan sê hy het aanvanklik die diner begin juis om plek te kry vir al sy versamelstukke. Hierdie is die pinball. Dis ook 'n integrale deel van 'n diner, maar nie baie algemeen in Suid-Afrika nie, want die meeste van hulle is verwoes. Die ou regering het gesê dis domme masjiene, maar hierdie ene is gevind in 'n stoor en heeltemal in 'n werkende toestand. Nog die mooie ou klokkies. Mooi, nê? Nou, wat is jou gunsteling versamelstuk hier binne? Dit is die twee goue plate daar, Elvis Golden Records en Are You Lonesome Tonight. Maar die twee plate kom spesifiek van Graceland af. Hulle is daar verguld en het my 'n tydjie gevat om hulle hier te kry en om hulle op te spoor. Wel, sien dat hierdie 'n diner is, as ek seker ons kan iewers 'n lekker melkskommel in Janne kry? Ja, nee, ons het al die koeie vanoggend gemelk. Kom ons gaan. Dig by die diner is die dorpshotel wat Jan vir 30 jaar bedryf het. Hy sê hy koop al ou karre vanaf 1973 en het tans 7. Jan, waar kom jou passie vir Elvis vandaan? Jy laat my lank terugdink. So ongeveer 55 jaar gelede was ek so 14, 15 jaar oud toe koop my ma van my 'n klein transistor radiootjie en dit het vir my die wêreld oopgemaak aangesien ons net Radio Suid-Afrika kon luister. O, dit lyk heerlik, dankie. Maar die pink drankie gaan ek vir Jan gee. Baie dankie. So, wanneer het Marilyn in die prentjie ingekom? Met die tyd saam het sy my bekruip en sy het ook nader aan my gekom en ook in my hart ingegaan. Sy was 'n pragtige meisie. Sy het 'n sekere sensualiteit gehad wat my aangetrek het. En nou wil sy my nie los nie. En kyk, sy was 'n beeldskone vrou. Maar terug by Elvis, ek weet jy het 'n hele paar interessante feite oor hom. Ja, jy weet hy het snaakse eetgewoontes gehad. Onder andere het hy gehou van 'n grondboontjie botter en 'n piesangtoebroodjie. Is dit dit? Dit was nou sy gunsteling dis en een van sy mense in sy kombuis is spesiaal opgelei om net dit vir hom te maak. Vandag word dit spesiaal vir Paul gemaak. Dit is nie gewoonlik op die spyskaart nie. Wat jy wel kry is disse soos hotdogs, curries, pasta en calamari ringe. Jong, as ek so na hierdie stukkie vleis kyk, gaan ons vandag 'n monster toebroodjie maak. Ag nee Paul, vandag aan ons nie 'n toebroodjie maak nie. Soos jy weet, Elvis baie lief vir toebroodjies met peanut butter en banana. Maar vandag gaan ons dit kombineer aan 'n burger, want dit is die ere van 'n diner. Klink interessant, ek is lief vir piesang in my kos, maar ek weet nie so lekker van die grondboontjie botter en vleis nie. Nee man, dit is heerlik en jy gaan dit vandag vir ons maak. Jy gaan ons alweer. Gelukkig maklik. Braai die piesang, rooster die broodjie, smeer grondboontjie botter op die patty en pak die hele lot op mekaar met spekreepies, tomaties en slaai. Om dit by mekaar te hou, kan jy 'n tandestokkie indruk.
Vir die saamproe het twee van die drie nieuwe eienaars van die diner kom inloer. Jan en die plek in 2013 aan hulle verkoop. As hy, ek hoop die burger is lekker, want na al my harde werk verwag ek skoon borde. Dit lyk baie lekker, so ek is seker dit gaan lekker smaak. Ja, kom ons vat hapie. Kijk maar het zelf sê, hierdie is een winner. Maar hierso, jylle krijg seker baie mense wat hier aankom en stom geslaan is door hierdie juweelkie in Storms Rivier. Die laaste ding wat mense verwag is hierdie stukkie Vegas in die Titsiekamer. Jy weet, dan krijg jy twee reacties. Die ouer mense, hulle word teruggevoer na die 1950s en 1960s en dit was die beste tyd van hulle lewe. Jonge generasie, kyk, hulle nou verstaan nie mooi al die goed. So die pinball games is soos deesdaas die TV games en die jukebox moet jy maar verduidelik soos een MP3 speler. Wow. Onthou jy die verrassing wat ek jou beloof het, ons gery het van die Elvis pak? Ga jy hem nou aantrek? Nee, my maat, is vir jou. Kom. Ah, wonderlik, ek nou weer my naam met die plank slaan. Jy is welkom. Dat is tyd vir alles, nou is die tyd om te ruk en rol. Ons weet die koning van rock is in 1977 oorlede en dat hy nie Afrikaans gepraat het nie. So die is Paul. Dankie vir jou en baie dankie vir jou. Van 30 Mei tot 1 Juni is hier 'n Elvis fees. So, as jy wil rock and roll, bring jou blue suede shoes en maak seker jy is nie lonesome daai naweek nie.